Ek wil vanoggend julle met die woord oopmaak by Jesaja 40. Die titel van die boodskap is die heerlikheid van die Here. Die heerlikheid van die Here. En Jesaja hoofstuk 40 van vers 1 af. Sê hy daar, troos my volk, sê julle God. Spreek na die hart van Jerusalem en roep haar toe, dat haar stryd verby is, dat haar skuld betaal is, dat sy uit die hand van die Here dubbeld ontvang het vir al haar sondes. 'n Stem van een wat roep, berei in die woestyn die weg van die Here, maak gelyk in die wildernis 'n groot pad vir ons God. Elke dal moet opgevul en elke berg en heuwel klein gemaak word, en die bult moet 'n gelykte en die rotsagtige plekke 'n laagte word. En die heerlikheid van die Here sal geopenbaar word, en alle vlees tesame sal dit sien, want die mond van die Here het dit gespreek. 'n Stem sê, roep, en hy vra, wat moet ek roep? Alle vlees is soos gras, en al sy aanvalligheid soos 'n blom van die veld. Die gras verdor, die blom verwelk, as die asem van die Here daarin blaas. Voorwaar, die volk is gras. Die gras verdor, die blom verwelk, maar die woord van ons God hou stand in ewigheid. O Sion, verkondiger van goeie boodskap, klim op 'n hoë berg, o Jerusalem, verkondiger van goeie boodskap. Hef jou stem op met mag, hef dit op, wees nie bevrees nie. Sê aan die stede van Juda, hier is julle God. Kyk, die Here sal kom as 'n sterker, en sy arm sal heers. Kyk, sy loon is by hom, en sy beloning is voor sy aangesig. Hy sal sy kudde laat wy soos 'n herder, hy sal die lammers in sy arm vergader, en aan sy bors dra, die lammeroë sal hy saggies lei. So, julle kan sien dat daai is 'n profesie, né, wat direk op Jesus van toepassing is. Ons sien daai eerste paar verse is presies wat van Johannes gesê het, onthou julle? Sê hy is die een wat roep in die woestyn, maak die pad vir die Here reg. So, hierdie praat van Jesus, het praat van Johannes wat sou kom, hoeveel lang, 1000 jaar voor dit gebeur het, nou, honderde jare voor dit gebeur het. Maar dit is ook van toepassing op ons dag vandag, want ons leef in die dag van Jesus. En ek wil eers moet kyk na daai vers 5, en die heerlikheid van die Here sal geopenbaar word, en alle vlees tesame sal dit sien. Die heerlikheid van die Here. Die Engels sê the glory of God. Nou, gaan kyk 'n bietjie nou na Johannes 11, dan kyk ons na hierdie heerlikheid van die Here, wat sê Jesus daarvan. Hy is die vervulling van daai profesie wat ons net gelees het. Johannes 11, die opwekking van Lazarus, né? Vers 39. Jesus sê, neem die steen weg. Martha, die suster van die oorledene, sê vir hom, Here, hy ruik al, want hy is al 4 dae dood. Jesus sê vir haar, het ek nie vir jou gesê, as jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien. Onderstreep nou weer daai, die heerlikheid van God sien. Hulle neem toe die steen weg waar die oorledene lê. En Jesus het sy oë opgeslaan en gesê, Vader, ek dank U dat U my verhoor het. En ek het geweet dat U my altyd verhoor. Maar ter wille van die skare wat rondom staan, het ek dit gesê, sodat hulle kan glo dat U my gestuur het. So, daai woorde, ek dank U dat U my verhoor het, was nie eens nodig nie. Okay? Hy het dit net gesê ter wille van die wat om hom is. Vers 43, en nadat hy dit gesê het, het hy met 'n groot stem geroep, Lazarus, kom uit. En die oorledene het uitgekom, aan hande en voete met grafdoeke gebind. So hy kon nie loop nie, hy was vasgebind. En so die krag van die Here het hom uit daai graf uitgelig, basies. En hom in die ingang van daai grot neergesit. En sy gesig was toegedraai met 'n doek, kon nie eens sien nie. En Jesus sê vir hulle, maak hom los en laat hom gaan. So wat het hier gebeur? Dis die heerlikheid van God. So hy het nou net vir Martha gesê, as jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien. En toe wys hy dit vir haar. So wat het vir Lazarus uit die dode opgewek? Die heerlikheid van God.
het hom uit die dode opgewek. Dan kom ons kyk 'n bietjie na Romeine hoofstuk 6. Romeine 6 vers 4. Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. So ons sien dat die heerlikheid van die Here het vir Jesus opgewek uit die dode. Die heerlikheid van die Here het vir Lazarus opgewek uit die dode, né? Nou blaai net om na Romeine 8 vers 11. En as die gees van hom wat Jesus uit die dode opgewek het in julle woon, dan sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike liggame lewend maak deur sy gees wat in julle woon. So ons sien hierso sê hy dat die gees van die Here het hom opgewek. So die gees, die Heilige Gees is die heerlikheid van God. Amen. Die Heilige Gees, wanneer hy manifesteer in hierdie aarde, dan sien jy die heerlikheid van God. Hy is die heerlikheid van God. Nou kom ons kyk 'n bietjie na die Ou Testament. Eksodus 33. Ons gaan terug na Eksodus 33 toe. Dit is baie interessant hoeveel van die Nuwe Testament, veral in Paulus se briewe, haal hy net so aan uit die Ou Testament uit, né? So as 'n bietjie in daai Bybeltjie van Weymouth lees, dan sien jy dit, waar hulle alles so mooi vet druk. Eksodus 33, eers vers 9. En as Moses uit die tent ingaan, kom die wolkkolom af en gaan by die ingang van die tent staan. En dan spreek hy met Moses. En as die hele volk die wolkkolom sien staan by die ingang van die tent, staan die hele volk op en buig elkeen aan die ingang van sy tent. Dan spreek die Here met Moses van aangesig tot aangesig, soos 'n man met sy vriend spreek. En nou gaan ons na vers 17. Toe sê die Here aan Moses: ook hierdie versoek wat jy uitgespreek het, daaraan sal ek voldoen, want jy het genade of guns gevind in my oë, en ek ken jou by die naam. Daarop vra hy: laat my tog u heerlikheid sien. Maar hy antwoord: ek sal al my majesteit by jou laat verbygaan. Nou in die Engels en meeste van die vertalings staan daar nie majesteit nie, daar staan goedheid. Die woord goedheid word gebruik. Ek sal al my goedheid by jou laat verbygaan en voor jou die naam van die Here uitroep. Maar ek sal guns gee, genadig wees vir wie ek genadig wil wees, my ontferm oor wie ek my wil ontferm. Verder het hy gesê: jy kan my aangesig nie sien nie, want geen mens kan my sien en bly lewe nie. Ook het die Here gesê: kyk, hier is 'n plek by my, waar jy op die rots kan gaan staan. En as my heerlikheid verbygaan, sal ek jou in die skeur van die rots stel, en jou met my hand oordek, totdat ek verbygegaan het. En as ek my hand wegneem, sal jy my van agter sien, want my aangesig kan nie gesien word nie. So, die heerlikheid van die Here is die goedheid van die Here. Dis sy goedheid. Hy is goed. Alles wat goed is, kom van die Here af. Alles wat sleg is, kom van die duiwel. God is 'n goeie God, die duiwel is 'n slegte duiwel. Amen. Daar's niks sleg op hierdie aarde wat van God afkom. Elke slegte ding, elke ding wat mense seermaak, kom van Satan. Hy is die outeur daarvan, hy sit agter dit. Elke goeie ding kom van ons Vader. Hy is 'n goeie Vader. Amen. Hy is goedheid. Hy is 100% goedheid. Die rede hoekom Moses hom nie kon sien in sy aangesig nie, is omdat alles in Moses nie goedheid was nie. Wat beteken iets sal pad gee. Soos ons daai voorbeeld gebruik het al van die temperatuur. Wanneer ons koud is, toe ek die eerste keer in Kanada geland het, was dit -40 grade Celsius.
Nou, ek het nou nie 'n vreeslike agtergrond gehad van hoe koud is dit nou nie. Ek het nie geweet is dit normaal vir hulle om -40, en ek hoor die Kanadese klaag toe maar. Ek moes vir die ou by die hotel vra, nou kan ek loop buitekant. Die ene sê vir my, if you have to ask, the answer is no. En as het een blok geloop, net een blok in -40, en maat, dit is koud. Die haartjies in jou neus vries. Regtig. Nou, -40, as jy by Kelvin skaal gaan, dan kan dit nog baie kouer word as -40. Ek dink dit kan iets soos vloeibare stikstof is -170 daarom. Dit is vloeibare stikstof. En dit is nog nie absolute koue nie. Absolute koue is 0 Kelvin. By 0 Kelvin beteken daar's geen beweging van deeltjies oor nie. Daar is geen hitte nie. Niks. Ek dink as iets soos -200, iets in die 70 grade Celsius, kry jy 0 Kelvin. Absolute koue, né? Dis koud. Nou God is absolute goedheid. In hom is daar geen, en dit staan in 1 Johannes 1, né? 1 Johannes 1. Vers 5. Sê, en dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het en aan julle verkondig. God is lig en geen duisternis is in hom. Op die ligskaal, hy's nie, ek bedoel jy kan helderder en helderder en helderder kry, maar dan kom 'n punt waar jy geen duisternis oor het nie. Dis God. Amen. Hy is absolute goedheid. Hy's absolute liefde. Hy's absolute lig. Die heerlikheid van die Here. Hierdie heerlikheid is nie bedoel vir eendag nie. Die woord wat ons eers gelees het sê, en alle vlees sal dit aanskou. Dis vir vlees. Dis vir ons nou. Sodat ons vry kan kom. Dis 'n manifestasie van die goedheid van die Here. Dis beskikbaar. En hy wil dit in jou doen en hy wil dit deur jou doen. Nou 2 Korintiërs 4. 2 Korintiërs 4. Ons het nog al heel wat die afgelope paar weke uit 2 Korintiërs 4 uitgewerk. Vers 13 waar ons gepraat het van die gees van geloof, né? Nou vers 6. Kom ons gaan terug na vers 4 toe eers, vers 3. Nou eintlik as jy in hoofstuk 3 gaan lees, jy kan self by die huis ook gaan gelees, maar hoofstuk 3, 2 Korintiërs 3, haal hy amper die hele 2 Korintiërs 3 kom uit Eksodus 33 en 34, net so. Hy praat van toe Moses van daai berg afkom, het sy gesig, sy vel geblink. Hoekom? Hy het met God, hy was in die teenwoordigheid van die heerlikheid, né? En toe moes hy 'n sluier vir sy gesig, die Israeliete was maar bangerig geweest. Ja, sy gesig so blink. En hy sê maar daai sluier is nou weggevat in Jesus. Nou en daai sluier verteenwoordig iets wat die goeie nuus toehou, dat jy dit nie kan sien. Nou vers 3 sê, maar as ons evangelie, ons goeie nuus, dan nog bedek is, hy verwys na daai sluier voor Moses se gesig, né? Is dit bedek in die wat verlore gaan. Naamlik die ongelowiges. So, vir watter sondes gaan mense help? Wie kan vir my 'n lys van sondes gee wat jou hel toe sal vat? Waar is daar sekere helsondes, sekere medium sondes, hè? Ja, maar ragtig, dan seker ergens, hè? Baie keer vra ek mense nou praat jy met hulle oor die woord, dan sê hulle vir jou, maar ek dink daarom, jy weet, my goeie dade is daarom beter as my slegte dade. Jy sien, as net een ding wat jou hemel toe kan vat, en is om te glo, dis om dit te vat. So hy sê, dit is bedek in die wat verlore gaan, naamlik die ongelowiges. Hulle glo nie, hulle vat dit nie. En wie die God van hierdie wêreld,
sy naam is Satan, die duiwel, die sintuie verblind het. Hulle verstand is verblind. Hoekom is hulle verstand verblind? Want hulle glo nie. Oomblik as jy met jou hart glo, dan word jou verstand verhelder. Maar as jou hart nie glo nie, dan is die verstand verduister. Sodat die verligting, daai lig, waaraan laat daai lig jou dink? Die heerlikheid. Die heerlikheid is 'n lig, né? Dis ook hoe Moses sy gesig geblink het, geskyn het. Sodat die verligting van die goeie nuus, van die heerlikheid, daar is hy woord weer, highlight, van Christus. Die woord Christus is die gesalfde een en sy lasverwyderende, jeukvernietigende krag. Die goeie nuus van die heerlikheid van hierdie lasverwyderende, jeukvernietigende krag wat die beeld van God is, op hulle nie sou skyn. So jy kan dit ook omdraai, die oomblik as jy glo, dan kan jy iets doen wat Moses nie kon doen nie, en wat die Israeliete nie kon doen nie. Jy kan die heerlikheid van God sien. Dis in jou. Dis 'n openbaring wat ons moet kry. Want ons verkondig nie onsself nie, maar Christus Jesus as Here en onsself as julle diensknegte om Jesus wil. Want God, wat gesê het, dat daar uit duisternis lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte geskyn het, om die verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God, in die aangesig van Jesus Christus. Maar ons het hierdie skat in erdekruike, sodat die voortreffelikheid van die krag van God mag wees, en nie uit ons nie. Nou goed, kom ons kyk na 'n ou wat die openbaring gehad het van hierdie heerlikheid. Baie bietjie vir my na Handelinge toe. In Handelinge was daar een ou wat 'n openbaring gekry het van die heerlikheid. Handelinge 6 vers 15 praat hulle van Stefanus. Stefanus het 'n openbaring gekry van die heerlikheid. En terwyl almal wat in die raad sit, hulle oë stip op hom hou, sien hulle dat sy gesig soos die gesig van 'n engel was. So dit lyk soos Moses, toe hy afgekom het van die berg af, né? Toe sê die hoofpriester, is hierdie dinge dan so? En hy sê, broers en vaders, luister, die God van die heerlikheid, jy sien die eerste woorde uit sy mond uit, hy het 'n openbaring gehad, het verskyn aan ons vader Abraham. Ons is geseënd met die seun van Abraham. Toe hy in Mesopotamië was, voordat hy in Haran gewoon het en vir hom gesê, trek uit jou land en uit jou familie en kom na die land wat ek jou sal wys. Nou blaai om na volgende bladsy, gaan julle na vers 54 van Handelinge 6. Hy spreek hierdie klomp fariseërs aan, en hulle waardeer dit nie baie nie. En toe hulle dit hoor, was hulle woedend in hulle harte, en het teen hom op die tande gekners. Maar hy was vol van die Heilige Gees, en die oë na die hemel gehou, en Stefanus, hier op die aarde, terwyl hy staan, het die heerlikheid van God gesien. En Jesus wat staan aan die regterhand van God. En dit hy moeg geword om hier te wees. Hy wil nie langer hier wees nie. Hy het die heerlikheid van God gesien. Wat het Stefanus gehad? Hy het 'n openbaring gekry van die heerlikheid van God. En hy het agtergekom dat daai heerlikheid is deel van die seun van Abraham. Nou kyk 'n bietjie na Lukas. Ons gaan terug na Lukas toe. Lukas 9. Lukas 9 vers 28. En omtrent 8 dae na hierdie woorde, het hy, Petrus en Johannes en Jakobus saamgeneem en op die berg geklim om te bid. En terwyl hy bid, het die voorkoms van sy aangesig anders geword en sy klere
skitterend wit. Nou onthou nou een ding, Jesus het op die aarde geleef as 'n mens. En die woord sê vir ons in Filippense 2, dat hy sy goddelike krag afgelê het. Dit beteken niks wat hy gedoen het op die aarde was as God nie. Insluitende hierdie. Hierdie was beskikbaar vir mense, wat hier gebeur het. Okay? En daar was 2 manne in gesprek met vers 29, en terwyl hy bid, het die voorkoms van sy aangesig anders geword, en sy klere skitterend wit. En daar was 2 manne in gesprek met hom. Dit was Moses en Elia. Nou natuurlik, as jy kyk na na ons eindtyd profesie en lering, dan is dit die 2 profetiese persone, want Moses verteenwoordig die wat dood gegaan het, en Elia verteenwoordig die wat nie dood gegaan het. Wie van julle weet Elia het nooit dood gegaan nie? Nooit nie. Hy het net die chariot het hom kom haal. So, dit verteenwoordig, as mens profeties daarna kyk, verteenwoordig dit by die terugkoms van Jesus op die aarde, die wat reeds gesterf het by sy terugkoms, en die wat nog steeds lewe by sy terugkoms. Okay? Nou kom ons kyk spesifiek na hierdie heerlikheid. Hulle het in heerlikheid verskyn en van sy uitgang gespreek, wat hy in Jerusalem sou volbring. Nou ja, trust die Afrikaanse vertalers om nou ding vir ons duisend te maak, wat eintlik lig is, né? Sy uitgang. Dit is 'n goeie woord, maar jy lees so oor hom, kom jy, sê vir nie, hulle het kom praat van hom oor sy kruisiging. So die Here het Jesus voorberei op sy kruisiging hierso, op hierdie berg. Laat hy kan weet wat gaan gebeur, want onthou, hy het nie alles geweet nie. Hy moes actually self die woord leer. Die woord van God moes die woord leer. Hy moes homself ontdek in die woord. En hulle het in heerlikheid verskyn en jy kan ook sê van sy kruisiging gespreek. Okay, nou sien ons Petrus se maat is nie wedergebore op hierdie oomblik in sy lewe nie, en hy wil huisies bou. Maar dit is vir hom great daar. Maar jy sien die heerlikheid van die Here, sy teenwoordigheid, dis die Heilige Gees. Wanneer die Heilige Gees toegelaat word om te doen wat hy wil doen, dan manifesteer sy goedheid in ons lewens. En hy wil sy goedheid, sy heerlikheid manifesteer in jou lewe. En hy wil sy heerlikheid manifesteer in die lewe van die mense rondom jou, deur jou. En al wat dit terughou, is duisternis. Nee, ons moet daai sluiers wegvat. Al wat dit terughou is daai sluiers, daai duisternis. Dis hoekom jy openbaring moet kry daarvan. Dis hoekom jy moet gaan mediteer daarop, sodat dit 'n werklikheid kan word in jou lewe. Nou kyk 'n bietjie na Efesiërs 1. En dis hoekom Paulus hierdie spesifieke gebede bid vir die Efesiërs en vir ons leer om dit vir onsself te bid, né? Dis gebede wat ons vir onsself moet bid hierdie. Efesiërs 1, ons gaan die 2 gebede lees in Efesiërs. Een is Efesiërs 1 vers 15. Daarom, vandat ek gehoor het van die geloof in die Here Jesus, wat onder julle is, en die liefde tot al die heiliges, hou ek ook nie op om vir julle te dank, as ek aan julle vir my gebede dink. En soos Tannie Olive vanoggend gesê het, te dank. Amen. Danksegging. Kragtig. Daar is geen oorwinning moontlik sonder danksegging. Dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, kyk hierdie woord heerlikheid gaan nou 'n klomp keer hier uitkom. Die Vader van die heerlikheid, hy is die Vader van goedheid, hy is die Vader van liefde, hy is die Vader van geloof, hy is die Vader wat voorsien, amen, hy is die Vader wat jou vrymaak, dis wat die heerlikheid doen. Aan julle die gees van wysheid en openbaring en kennis van hom mag gee. Verligte oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping,
Dis die eerste ding. Tweedens, wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is. So, as jy nie 'n openbaring kry nie, hoe groot jou openbaring is hiervan, so groot gaan die manifestasie in jou lewe wees. En dis hoekom die gebed wat hy bid is verligte oë van verstand. Ek moet bid daarvoor vir myself, en jy moet bid daarvoor, want nie een van ons besef hoe dat die duiwel elke dag ons probeer ons oë toe hou. En hy sal daai ou demoontjie stuur, maat, en party van daai demoontjies sal jou volg van jou kinderdae af. Hulle is soos klein hondjies, getrou, agter jou aan. Klein demoontjie, jy het die hele tyd vrees vir iets. En daai vrees wat jy het, volg jou. Daai negatiewe gedagtes volg jou. En jy laat dit toe, want jy moet daai ding wegjaag. Jy moet gesag neem oor hom en hom uit jou lewe uitkry. Hoe weet jy hy is daar? Hy gaan net een plek heen, dis jou kop, man. Hy is agter een ding, dis jou gedagtes en hoe jy dink en hoe jy jouself sien. Want dis waar hy jou klein hou. En dis hoekom die gebed is, mag gee verligte oë van julle verstand. Verligte oë van julle verstand. Dit moet ons vir mekaar bid en dit moet ons vir onsself bid. Vader, gee vir my verligte oë van my verstand, sodat ek kan weet wat die hoop van sy roeping is en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is. En dat ek kan weet, lig mag hê, openbaring kan hê van wat die uitnemende grootheid van sy krag is, wat na my kant toe kom, wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het. En wat het die Bybel vir ons nou geleer? Wat het Jesus uit die dode opgewek? Die heerlikheid van God. Wat het vir Lazarus uit die dode opgewek? Die heerlikheid van God. Né? En wat gaan jou eendag uit die dode opwek, as jy dalk nie meer leef voor Jesus kom nie? Die heerlikheid van God. En wat gaan jou liggaam verander, as jy nog lewe as Jesus kom? Die heerlikheid van God. Amen. En waar is daai heerlikheid? Dis nie klaar in jou. Daai julle wat staan in Kolossense 1, Christus in jou hoop op die heerlikheid. Die gesalfde een, en sy las verwyderende, juk vernietigende krag wat in jou is. Dis in jou, dis in ons het hierdie skat aan die binnekant. Maar dit help nie, het hierdie skat aan die binnekant, maar jou denke is verduister om dit te weet. Of jy weet dit uit halfpad. Of jy weet daarvan. Dis een ding om daarvan te weet, dis 'n ander ding om dit te weet. Om openbaring te hê daaroor. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is, wat na ons kant toe kom, wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy met die dode opgewek het, en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele, bo alle owerheid, en mag, en krag, en heerskappy, en elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wêreld nie, maar ook in die toekomstige. En hy het alle dinge onder sy voete onderwerp, en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee, wat sy liggaam is, die volheid van hom wat alles in almal vervul. Nou goed, blaai om, dan gaan ons na Efesiërs hoofstuk 3. Dis die tweede gebed in Efesiërs. Efesiërs 3 vers 14. Om hierdie rede buig ek my knieë voor die Vader van ons Here Jesus Christus, van wie elke geslag in die hemele en op die aarde sy naam ontvang. Nou, ons het al reeds na daai vers 15 gekyk. Die woord elke geslag is in die Grieks patria. Patria is die woord. En as jy gaan kyk na sy definisie, dan staan daar in die verklarende woordeboek van die Bybel, denotes a clan, all descended from a common stock. A clan. Ons is deel van 'n clan, né? Wat van 'n common stock afkom. So, die woord elke geslag kan
beter vertaal word met die woord die hele familie. Van wie die hele familie in die hemele en op die aarde, as party van hierdie familie wat al klaar in die hemel is, en is party van hierdie familie wat nog op die aarde is, maar ons is familie. Ek is familie van Paulus. Jy het nooit, ons moes dit geadverteer het. Familielid van Paulus kom preek vanoggend by Lofberg Gemeente. Dink jy sal aantrek, mense sal geluister het. Jy is ook familie van hom. Ons is familie van mekaar, hè? In Jesus is ons familie. Van wie die hele familie in die hemel en op die aarde sy naam ontvang. Wie se naam? Die naam van die Pa. Patria, die Pa se naam. En wie is ons hele familie se Pa? Die Vader. Ek het sy naam. Ek is familie van hom. Ek kan sy naam gebruik. Ek het daai naam. Net soos wat, as hier 'n ou ingestap kom, hy kom sit hier voor, en ons vra, hallo meneer, wat is jou naam? Hy sê, my naam is Oppenheimer. Dan dink ek, nou, van watter Oppenheimers is dit nou? Is dit die van Harry se kant af? Ja. Hy het 'n familienaam. Onmiddellik weet jy klomp dinge van hom af. Hy is waarskynlik ryk. Maar jy het 'n groter naam as Oppenheimer. Jy het die naam bo alle name. Jou naam kom van jou Vader af. Die oomblik toe jy die Here Jesus aangeneem het, het alles verander. Jy's nie meer net 'n mens wat net voortsukkel op hierdie aarde nie. Dinge aan die binnekant het verander, jy het 'n nuwe skepsel geword. En nou moet jy agterkom, jou avontuur is om nou agter te kom wat het gebeur met my. Want as jy regtig kan agterkom wat gebeur het met jou, die dag toe jy wedergebore is, dan gaan jou lewe weer verander. En hoe meer jy agterkom wat gebeur het, hoe meer verander jou lewe. Want daar het 'n amazing ding gebeur. Jy is nie 'n sondaar deur genade gered nie. Dit is 'n leuen. Regtig. Ek was 'n sondaar. Ek is deur genade gered. Wat maak dat ek nie meer 'n sondaar is nie? Of jy is 'n sondaar of jy is deur genade gered, jy kan nie albei wees nie. Amen. So as jy nou sonde doen, na jy gered is, dan is dit teen jou natuur wat jy optree. Jy tree op volgens jou vlees. Daai vlees is dalk maar geleer op 'n sekere verkeerde manier. Maar jy kan vir daai vlees nee sê, en jy kan vir die gees ja sê. Dis waarvan hy praat in Galasiërs, waar hy sê nee vir die vlees, want as jy in jou vlees saai, sal jy uit jou vlees die dood oes. En as jy in die gees saai, sal jy uit jou gees lewe oes. Wat wil jy graag oes? Kyk, as dit so reën, soos dit nou reën, dan is groei alles. Alles groei. En daar, jy kan verskillende dinge oes as dit so groei. Jy kan bossies oes, of jy kan mielies oes. Ek wil eerder mielies oes, amen? Ek wil 'n goeie oes hê. So ek wil in my gees saai, sodat ek uit my gees lewe kan oes. Van wie die hele familie in die hemele en op die aarde sy naam ontvang, dat hy aan julle mag gee. So hier is die eerste versoek wat hy in hierdie gebed het, né? Eerste vers het hy net gesê, hy buig sy knie voor die Vader. Tweede vers het hy gesê, watter Vader dit is, en dat dit jou Vader ook is. Nou kom sy versoek, dat hy aan julle mag gee, dat die rykdom van sy heerlikheid, onderstreep, highlight, sy heerlikheid, om met krag versterk te word. So hier is die eerste ding wat hy vra in die hele gebed is krag. En hy praat nie van bietjie krag nie. Hy praat van die krag van die heerlikheid. Deur sy gees in die innerlike mens. Hoekom het jy krag nodig in jou innerlike mens? Want jy die hele tyd hierdie ou vieslike demone en duiwels en duisternis mee te deel op hierdie aarde. Hulle druk teen jou. Hulle wil jou vermoor. Hy is 'n moordenaar van die begin af. Hy wil jou doodkry. Hy wil jou uit die pad hê. En as jy 'n swak gees het, dan is jy soos die ouetjie op die skoolterrein wat almal kan boelie. Patetiese ouetjie, né? Soos daai peanut butter advertensie. Hy sand in sy oë inskop. Wys onder as ek televisie gekyk het.
Jy moet 'n bietjie weights gaan lig, jy sien. Dat jy kan terugbeklei. Jy moet jou gees opbou. Dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlike mens. Sodat Christus, die gesalfde een en sy las verwyderende, juk vernietigende krag wat laste verwyder, krag wat jukke vernietig. Die Here is teen jukke. Period. Hy's teen laste. Hy's daarteen. Hy wil hê elke las moet verwyder word uit jou lewe en elke juk op jou nek moet vernietig word. Dis die wil van die Here. Dis in sy naam, Jesus Christus. Jesus lasverwyderaar. Jesus jukvernietiger. Dis wat daar staan. En dit is een verskil met al die godsdienste op die aarde. Boeddhisme byvoorbeeld is 'n fatalistiese godsdienst. Alles wat gebeur is die wil van Boeddha. Dis wat hulle glo. Jy moet dit aanvaar. Dis jou lot. Hè? En die moslems presies dieselfde ding. Alles wat gebeur is Allah se wil. Hulle aanvaar dit. Wat ook al met jou gebeur, is jou lot. Maar as jy Jesus lees, dan lees jy dit nie. Elke begrafnis waar hy kom, reëneer die hele begrafnis. Die mense kom nie by die frikadelle uit nie. Want die begrafnis word geroen. Hoekom? Hy wek hulle op, man. Hy maak hulle gesond. Hy verander hulle lot. Daar is nie 'n godsdienst op aarde wat dit doen. Godsdienst, selfs die godsdienst wat uit Christendom gemaak is, aanvaar alles. Maar as jy die Bybel gaan lees, dan praat hy van die heerlikheid. Hy praat van die salwing. Hy praat van verander, lasverwyderende, jukvernietigende krag. Amen. En al wat jy hoef te doen om dit te hê in jou lewe is om te glo. En alrede hoekom jy glo nie, is jy luister vir daai vieslike klein demoontjie wat die hele tyd met jou praat in jou oor. En wat jy met hom moet doen, jy moet hom wegjaag. Jy moet hom bestraf. En jy moet dan bietjie hierdie herprogrammering begin doen. Gaan in die woord in en begin om hierdie denke te herprogrammeer. Begin anders te dink. Die manier hoe jy dink gaan bepaal wat jy kry. So, daar's net een manier hoe ek ander resultate kan kry in my lewe as wat ek tot dusver gehad het. If you want a change, make a change. Okay? Soos ek dieselfde manier gaan dink, dieselfde manier gaan praat, en dieselfde manier gaan doen, as wat ek nou al vir hoeveel jare doen, dan gaan alles maar net dieselfde gaan in my lewe. Maar as ek op 'n ander manier gaan dink, 'n ander manier gaan praat, en 'n ander manier gaan doen, dan gaan dinge anders wees in my lewe. En hoe gaan ek dit regkry? Net deur die woord. Dis die woord, al maniere hoe jy hierdie herprogrammering kan doen, die bo, is deur hierdie woord. Sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon. Julle wat in die liefde gewortel en gegrond is. So hoe meer liefde jy het, hoe meer van die salwing het jy. Hoe meer liefde jy het, hoe meer krag het jy in die koninkryk. Hoe meer liefde daar manifesteer, hoe makliker kom jy vry. Want God is liefde. Hy is liefde. Buite hom is daar geen liefde. Alle liefde kom van hom. As jy God van die toneel verwyder, verwyder jy alle liefde. Al wat oorbly is haat. Hoe verder iemand van God af is, hoe meer is hulle in haat. Haat hulle self, haat mekaar. Daar's nie liefde nie. En julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp. So jy sien, jy moet kan begryp, man. Hy bid dat jy kan begryp. Want as jy nie kan begryp nie, kan jy nie hê nie. Jy kan nie hê wat jy nie kan fathom. As jy 'n ding nie kan begryp nie, kan jy hom nie hê nie. Dis hoe dit in die koninkryk werk. Dis openbaringskennis waar dit begin.
Die mense wat sê, daar's te veel woord, begryp iets nie. Hulle begryp nie, dat as jy nie begryp nie, gaan jy nie hê nie. Amen. Jy kan nooit te veel woord hê. Jy kan te veel in jou kop hê en te min in jou hart hê, maar jy moet daai woord van jou kop of van jou hart inkry. Dan verander dit alles oor jou. Begryp wat die breedte en lengte en diepte en hoogte is en die liefde van die gesalfde een. Die liefde van die salwing, die liefde wat vrymaak. Dis wat daai frase vir ons sê. As hy sê die liefde van Christus, dan sê hy die liefde wat vrymaak. Dis die liefde wat jou gesond maak van jou siekte. Het jy geweet dit is liefde wat jou gesond maak van 'n siekte? Dis liefde wat jou uit skuld uitkry. Dis liefde wat jou lig op 'n hoër vlak as wat jy nou is. Hy sê in die woord, hy vat die wat op die ashoop sit en hy rig hulle op dat hulle saam met konings kan wees. Dis wat hy doen. Wat doen dit? Sy liefde. Sy guns, sy liefde. Daar's geen ander rede vir. Daai ou wat op die ashoop sit stink man. Daar's geen fisiese rede, aardse rede hoekom jy wil uitreik na daai ou nie. Die rede hoekom jy wil uitreik na hom is die liefde aan die binnekant, né? En die liefde van Christus te ken wat die kennis oortref, sodat jy vervul kan word tot al die volheid van God. En aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk. En daar's die beperkende faktor, man. Die krag wat in jou werk. Hoeveel krag werk in jou? Net soveel krag as wat jy toelaat om te werk in jou. Net soveel krag as waarvoor jy ruimte maak. Net soveel krag as wat jy liefde het. Aan hom die heerlikheid in die gemeente, in Christus Jesus, deur alle geslagte, tot in ewigheid. Amen. Hierdie gebed moet ons elke dag vir onsself bid. En ons moet hom mediteer, want hoe meer jy mediteer, hoe meer gaan jy hom verstaan. En jou oë gaan begin oopgaan vir dinge. En jy gaan agterkom, wow. Wil ek vryer word? Wil ek meer krag sien in my lewe? Miskien moet ek meer liefde, oopmaak vir meer van die liefde van die Here. Meer in sy liefde wandel. Ek moet my gesag neem, ek moet daai naam vat, wat hy vir my gegee het. So ons sien die krag van God is die goedheid van God, en is die liefde van God. Nou, gaan na Galasiërs 5. Maar bladsytjies terug. Vers 1. Staan dan vas in die vryheid waarmee Christus ons vrygemaak het. En laat julle nie weer onder die juk van diensbaarheid bring nie. Kyk, ek Paulus sê vir julle, dat as julle julle laat besny, Christus vir julle tot geen nut sal wees nie. En ek betuig dit weer aan elke mens wat hom laat besny. Wat bedoel hy daarmee? Laat besny. Hy praat eintlik van mans en vrouens. Hy sê, as jy jouself weer onder die wet wil ingaan, as jy nou wil weer onder die wet ingaan, dan gaan jy nie die krag van die Here sien nie. Dan sal Christus, hy praat nie van Jesus, hy sê nie Jesus, hy praat Christus, die gesalfde een, en sy las verwyderende, juk-vernietigende krag, nie vir jou help. Jy gaan nie krag gee om vry te kom onder die wet. Die krag om vry te kom is nie onder die wet. Julle wat geregverdig wil wees deur die wet, is losgemaak van hierdie krag. Losgemaak van die salwing. Losgemaak van die krag wat vry maak. Julle het van die guns verval. Julle is nou nie meer in guns nie, dis nou verdienste. Ek doen, nou skuld julle, skuld jy my. Want ons verwag deur die Gees uit die geloof die geregtigheid waarop ons loop. Want in Christus Jesus het nog die besnydenis, nog die onbesnedenheid enige krag. Hy sê party mense kan breek oor die besnydenis of hulle wetsonderhouding, en party mense gaan breek omdat hulle nie besny is nie onder die wetsverhouding is nie. Hy sê nie een van die twee het enige krag nie. Hy sê maar
die geloof wat deur liefde werk. Dis wat hy wil sien in ons. Hy wil geloof sien en hy wil liefde sien. Dan praat ons. Nou praat ons van die krag van God wat op die toneel kom. Terug na Galasiërs 3. Ons begin weer by vers 1. O onverstandige Galasiërs, weet julle betower om die waarheid nie gehoorsaam te wees nie. Julle vir wie se oë Jesus Christus afgeskilder is as onder julle gekruisig. Dit alleen wil ek van julle weet. Het julle die Gees ontvang uit die werke van die wet of uit die prediking van die geloof? Jy kan ook daar sê die heerlikheid van God so ontvang, né? Want die Heilige Gees is die heerlikheid. Is julle so onverstandig? Nadat julle met die Gees begin het, eindig julle nou met die vlees. Het julle verniet so baie gelei, as dit maar verniet was. Hy wat julle dan die Gees verleen en kragte onder julle werk. Jy kan ook daar sê manifestasie van die heerlikheid. Doen hy dit uit die werke van die wet of uit die prediking van die geloof? Net soos Abraham in God geglo het en is hom tot geregtigheid gereken. Julle verstaan dan dat die wat uit die geloof is, hulle is kinders van Abraham. En die skrif wat vooruitgesien het dat God die heidene uit die geloof sou regverdig, het vooraf aan Abraham die goeie nuus verkondig met die woorde: in jou sal al die volke geseën word. Sodat die wat uit die geloof is, geseën word saam met die gelowige Abraham. So wat is ons fokus? Ons fokus moet wees die seën van die Here. In die seën van die Here is die heerlikheid van die Here. In die seën van die Here is alles. Wedergeboorte is net deel van die seën van die Here. Genesing is deel van die seën van die Here. Om oorvloed te hê in jou finansies is deel van die seën van die Here. Dit is baie duidelik in die woord, né? So wat moet ons fokuspunt wees? Die seën van die Here. En daar's net een manier wat jy die seën van die Here gaan hê. Jy moet die Here hê. Jy kan nie die seën kry sonder die Here nie, want dit is die seën van die Here. So ek moet my oë op die Here vestig. Ek moet my hart oopmaak vir hom en ek moet na sy stem luister. En so wat ek gehoorsaam is aan sy stem, dan manifesteer sy seën in my lewe. Amen. Ek moet aanhou luister. Partykeer gaan hy vir my iets sê om te doen wat ek dink nie noodwendig dat dit enigiets te doen met om my te seën nie, maar dit het. Elke ding wat hy vir jou sê om te doen en jy is gehoorsaam, het te doen met jou seën. Dit gaan jou na 'n hoër vlak toe vat. Baie keer het ons al in ons lewens ervaar wanneer die Here vir ons wys om iemand te help, dat in die proses om die persoon te help word ons meer gehelp as die persoon. Of daar's een of ander iets wat hy vir ons wys wat ons nooit sou geweet het of nooit sou gesien het as ons nie in daai pad was om daai persoon te help nie. Jy sien, is daai saai en oes beginsel. So sy plan vir my en sy plan vir jou is om geseënd te wees. Kom ons sê dit saam. Sy plan vir my is om geseënd te wees. Dis sy plan vir jou. Dis 'n bekragtiging wat van hom afkom. 'n Bekragtiging wat van hom afkom. Nou hoe kry jy dit? Jy moet dit vat. Jy moet dit glo en jy moet dit ontvang. Dis jou werk. Dis al werk wat jy oor het. Ons het nie ander werk oor in die koninkryk van God nie. Al werk wat ons oor het is om te vat, te glo, te ontvang wat klaar gegee is. Daar's 'n paar gebede wat God nie kan antwoord nie. Die eerste gebed wat hy nie kan antwoord nie, is as jy hom iets vra wat hy jou klaar gegee het. Hoe gaan hy dit doen? Hoe kan jy vir iemand iets gee wat jy klaar vir hom gegee het? Hoeveel keer vra ons oor en oor en oor vir dinge wat die Here klaar vir ons gegee het? Hy sê, deur my wonde is julle genees. So genesing behoort aan ons. Ons het nodig om te vra daarvoor nie, ons moet dit ontvang. Die probleem is ontvang.
Die G is klaar gedoen. Kyk net na Romeine 5 om jouself te herinner. Romeine 5:17. 5:17 sê, want as ten gevolge van die misdaad van die een, die dood geheers het deur die een, veel meer sal hulle, wat die oorvloed van die genade, die oorvloed van guns, en die geskenk van die geregtigheid ontvang, in die lewe heers, deur die een, Jesus Christus. So daar's net een ding wat jy hoef te doen, om al die goed te hê, jy moet dit ontvang. En die enigste manier om dit te ontvang, is om te glo. Ek bedoel, ek kan vir jou die mooiste persent koop, die mooiste dit toedraai, en dit vir jou gee, maar as jy nie glo, dat ek dit vir jou gee nie, dan gaan jy dit nie vat nie. As jy suspicious is van my, ja, hier is 'n vangplek, dan gaan jy dit ook nie vat nie. Nee. Maar as jy net eenvoudig glo, en jy vat dit, dan is dit joune. En elke ding in die koninkryk werk so. Genesing werk so, om oorwinning te kry met finansies werk so, ek moet dit vat, met my hart. Psalm 112. Psalm 112. Vers 7 en 8. Praat hy van hierdie man, wat die Here vertrou. Hy sê, hy vrees nie vir slegte tyding nie. Hy vrees nie vir slegte tyding nie. Sy hart is gerus, vol vertroue op die Here. Nou ek sê vir jou, die wêreld spesialiseer in slegte tyding. Hulle sit geld in slegte tydings in. Hulle bring elke nuusagentskap in die wêreld, hulle op elke moontlike media vir jou die slegste moontlike tydings in real time gee. Nee. Jy kan besluit of jy die hele dag daarna wil kyk, of jy eerder die hele dag na die woord wil kyk. Hierdie ou vrees nie vir slegte tyding nie. Sy hart is gerus, vol vertroue op die Here. Vas is sy hart. Hy besef die Here is bo. Die Here is groter as CNN. Hy is groter as al die nuusnetwerke in die wêreld. Hy is groter as alles. Sy hart is vas, vol vertroue op die Here. Vas is sy hart. Hy vrees nie, totdat hy op sy teestanders neersien. En dit is oefening, dit vat oefening om jou hart. Hy sê in Spreuke 4, beskerm jou hart, meer as alles wat bewaar word. Jy moet jou hart oefen, jy moet jou hart beskerm. Mens raak aan 'n gewoonte. Ek onthou, ek in noodgevalle gedoen het, elke keer as die telefoonlyn is 'n noodgeval. Die telefoonlyn in die middel van die nag, dan is dit die ambulans, né? Iemand se been is af, iemand het dit gebreek, dat en naderhand as jy dit vir jare lank doen, 2 die oggend, 3 die oggend, 4 die oggend, dan verwag jy naderhand wanneer die telefoon lui, 'n noodgeval. En ek het dit in my toe ek opgehou het met daai werk, het nog steeds elke keer as die telefoon verwag ek, okay. Wat sit nou? En ek moes werk aan my hart. Ek moes vir myself sê, okay, gaan 'n bietjie stadiger stap na die telefoon toe. En dan gaan ek eers confession maak. Ek gaan sê, man, prys die Here, iemand wil geld gee vir my. Amen. Hier's goeie nuus, hier's goeie tyding. Wat kom? Sodat my hart vas kan wees, vol vertroue op die Here. Vas is sy hart, hy vrees nie, totdat hy op sy teestanders neersien, hy strooi uit, hy gee. Jy sien, jy kan nie gee, as jy vrees het. En jy dink, waar gaan ek ooit weer kry? Want jy het vrees, jy vertrou op jouself. Maar hierdie ou se hart is vas, hy strooi uit, hy gee, hy's 'n giver. En as jy 'n bietjie terugkyk, dan sien ons, wat gebeur in sy huis. Vers 3 sê, oorvloed en rykdom is in sy huis. Oorvloed, man, oorvloed. Die ou het meer as wat hy kan gebruik. Halleluja. Dis wat die Here jou wil hê. Hy wil jou daar hê waar jy meer het as wat jy kan gebruik.
Spreuke, ons gaan net 'n paar bladsy kom na Spreuke, ons sluit af met Spreuke. Spreuke 10 vers 22 ken ons almal, daar staan, die seën van die Here, dit maak ryk, en moeitevolle arbeid voeg daar niks by nie. Jy sien, die heerlikheid van die Here is in hierdie seën. Dis in hierdie seën. As hy praat van die heerlikheid van die Here, praat hy ook van die goedheid van die Here, praat hy van die seën van die Here, praat hy van die krag wat laste verwyder, wat juke vernietig, wat my vrymaak. Spreuke 3 vers 9 en 10 sê, vereer die Here uit jou goed, en uit die eerstelinge van al jou inkomste, dan sal jou skure vol word van oorvloed, en jou parskype oorloop van mos. Want wat vermeerder, wanneer jy die Here vereer? Guns vermeerder. Jy is besig om guns te vermeerder. En hoe groter die guns oor jou is, hoe beter. Amen. Dan Spreuke 4, vers 4 sê, laat jou hart my woorde vashou. Onderhou my gebooie, dan sal jy lewe. Vers 6, verlaat dit nie, dan sal dit jou bewaar. Kry dit lief, dan sal dit jou bewaak. So kom ons vat hierdie woord met ons hart vandag. Ons bewaar hom. Hierdie woord, as ek die woord bewaar in my hart, dan bewaar die woord my. Amen. So kom ons vat hierdie woord. Kom ons sit ons oë vandag op hierdie heerlikheid van die Here. Want Jesus het dit vir ons kom wys. Hy het by daai graf van Lazarus gaan staan. En hy het gedoen net presies wat die Vader op gewys het om te doen. Hy het Lazarus uit die dode opgewek en hy het niks van sy goddelike krag gebruik om dit te doen. Hy het krag gebruik wat beskikbaar is vir jou en vir my. En die heerlikheid van die Here het gemanifesteer. Dis daar vir ons, dis in jou, wedergebore kind van die Here. Kom ons bid saam. Vader, ons dankie dat U hierdie krag aan die binnekant van ons gesit het. Die krag wat Jesus uit die dode opgewek het. Binnekant elke kind van U. Ons dank U daarvoor. Ons bid dat U vir ons sal laat groei in wysheid en in lig in ons verstand, sodat ons sal weet hoe om hierdie krag wat aan die binnekant van ons is te gebruik. Sodat ons dit sal sien uitkom in ons daaglikse lewe. Ons dank U daarvoor. Ek bid dat ons gedagtes suiwer sal wees, dat ons woorde suiwer sal wees, vol van U liefde en vol van U goedheid. Dankie dat U guns en U liefde so groot is oor elkeen van ons. Dankie dat nie een van ons dit kan verdien, maar dat ons dit kry omdat U lief is vir ons, dat dit 'n geskenk is wat aan ons behoort. En ons vat dit met ons hele hart, en ons dank U daarvoor. In Jesus naam. Amen.